Help iemand in nood. Help iemand in nood. In Galasiërs 6 vers 2 sê Paulus, dra mekaar se laste en gee op hierdie manier uitvoering van die wet van Christus. Nou hoor net hoe die vers saamgestel. Paulus sê vir die gemeente, hoorie, dra mekaar se laste. Kyk om jou. Ek wil net gou hê, kyk gou om jou. Kyk gou om jou. Nee, dis hoekom ons nie, dis hoekom jy nie iets kry soos 'n anonieme Christenskap nie. Dis hoekom jy nie iets kry soos 'n ek hou my lewe vir myself nie. Dis nie hoe dit werk nie. Dis nie hoe dit binne in die koninkryk van God werk nie. Ons moet juis op die uitkyk wees vir mekaar om mekaar se laste te dra, want dit is hoe ook uitvoering gee aan Christus se wet. Wat is Christus se wet? Wie kan dit onthou? Wees lief vir God met jou hele hart, jou hele siel, al jou verstand en jou naaste soos jouself. Dis Christus se gebod. En hoe doen ons dit? Hoe gee ons uitvoering? Ons dra mekaar se laste. Nou, daar's mense om ons wat hulp nodig het. En ek en jy weet dit. Dan moet ons help. Dan moet ons help. Dries vertel vir my van hulle World Needs a Father ding, en my nogal so beïndruk, wat in die begin dan sal iemand net hardop skree, surprise! En dan sal almal net kyk, wat nou, gaan ons nou koek kry? En as die hele ding daar, dan leer hulle die mense om dan te sê, this life is not about you. This life is not about you. So dan sal, soos die kamp aangaan, sal hulle skree, surprise! En dan sal die hele groep echo, this life is not about you. Kan ons probeer? Kan ons probeer? Surprise! Ja, yeah, okay, well done. Ek dink nie dis bad nie. So, dis die ding. Ek kan jy my verstaan. Die Here roep jou en my nie om vir onsself te lewe nie. Ons te roeping in hierdie lewe wat ons moet uitleef en deel daarvan is om te help. Nou, ek en jy is nie Superman nie, maar ek en jy kan 'n held wees in iemand se lewe. Ek en jy kan Jesus wees in iemand se lewe en hom help daarvan hy nood het. Spreuke 3 vers 28 sê, moenie vir iemand sê, gaan eers terug en kom môre weer en dan help ek jou as jy nou reeds kan help nie. Want hier is die ding, hoe help die Here iemand? Hoe, as ek nood het en ek bid en ek vra, Here help my, hoe gaan hy my help? Sê wie? Hy gaan iemand stuur. Raai wie gaan hy stuur? Die ou langs jou. Maar nou is hy so besig met sy eie lewe, hy luister nie wat die Here sê nie. So dit verstaan julle. Die Here gaan nie 'n engel stuur en 'n kospakkie aflewer nie. Hy gaan sy kinders stuur. Ek en jy is die hande en die voete van Jesus. Weet julle wat beteken dit? Daar waar Jesus sal loop, wie moet daartoe loop? Ek en jy. Daar waar Jesus gaan gee, wie gaan gee? Ek en jy. So ek en jy is Jesus se liggaam en daarom moet ons verstaan, ek is die antwoord op iemand se gebed. En daarom, wanneer jy uitkyk vir nood en jy help, is jy nie eens bewust daarvan nie, maar daai ou het al waarskynlik al geworstel met die Here hieroor. En daarom moet ek en jy die gebed. Nou daai foto is Marius. Marius, wil jy nie voor by my kom staan nie asseblief. Marius het regtig 'n wonderlike storie om te vertel. Ek is jammer, ons kan jou nou nie tyd gee om te praat nie, maar ek gaan die kort weergawe gee van die pink graaf. Nou, Marius het my mooi gevra dat as julle mense sien 6:00 in die oggend stap met pink grawe, dis nie gesteel nie, en moet hulle asseblief nie omry nie, hulle doen dit vir goeie taak. So, Marius, ek gaan 'n kort weergawe vertel, Marius se suster is in die begin van jaar laas jaar, 4 maande terug oorlede aan kanker, so die pink graaf gaan eintlik oor borskanker en bewusmaking, maar die graaf het eintlik 'n ander en 'n dieper betekenis, en gaan 'n wyer betekenis hê, en ek wil jou uitdaag om 'n graaf te kry. So die hele idee van die graaf is, en dis hoe ek en Marius mekaar se baie gekry het, want vanoggend praat ons oor potholes. En hulle hele ding van die graaf is, gooi iemand se slaggat toe. Nou, as jy mooi dink daaroor, Marius, dit is eintlik 'n wonderlike konsep, dat as jy 'n slaggat vir my gaan toegooi in die pad, gaan ek daar kom en ek gaan eers weet, jy het my gehelp nie. En dit wys eintlik 'n Christense gesindheid, dat ek doen iets vir die Here, nie vir mense eerste nie. En wanneer ek 'n slaggat toegooi, help ek nie net een ou nie, ek help 'n paar ouens. So, die uitdaging vir my en jou is, kom ons help iemand in nood. Nou, Marius gaan koffie drink hier na die tyd, nee, Marius. En hy gaan by die tweede diens ook wees. En, het jy chocolates ook? Dat is beskuit ook, hoor. Ja, o, jou chocolate, ja. Ek sal, breng vir my ekie kert af daar, asjeblief. Hoor, so geef Marius lekker aan die klap. Dankie, Marius. So, dis die story van die graaf. Help iemand in nood, Kenny, jylle kan opkom. En hierdie is die uitdaging vir my en jou. Kom ons wees iemand wat 'n slaggat toegooi vir iemand anders. Nie dat hy eers gaan weet wie dit gedoen het nie. Maar ek en jy doen dit om die Here ons roep om dit te doen. Nou oké, hiermee sluit ek af. Die vraag wat gevra word nou, wat in die lig hang, waar is ek nou?
Waar is ek nou? Wat gaan aan in my persoonlike lewe, in my hart en in my gedagtes? Waar staan ek vanoggend met die Here? Sien jy die tekens in jou lewe? Het jy daai bord gesien? Leef stadiger en leef versigtiger. Ek was begin laas jaar was ek in Standerton en ek hier 'n Kia Picanto. Ek kom by Standerton in. En ek ry agter die predikant aan, maar die predikant ry 'n wille 4x4, 'n wille 4x4. En ek dog nog, ek voel nou so stupid om met my Picantoetjie te ry, maar ek ry agter hom aan. Toe ons in Standerton kom, toe verstaan ek hoekom ry almal daar 4x4. En toe ons nou so deur is, ek ry om die gate en alles. Ek besef toe net, jene, weet hoe sleg lyk dit hier? En vriende, dis presies hoe ons wêreld lyk. Ons wêreld lyk so, dis 'n gevaarlike plek om in te lewe. Veral as jy nie Jesus het nie. En Jesus roep my en jou vandag om daai slaggate toe te gooi vir iemand anders. Jesus roep my en jou vandag om ons grafies te vat en nie net mooi woorde te sê en ek wil dis mooi post iets op mooi op Facebook en 'n mooi teksversie, maar om werklik mense te help en hulle slaggate vir hulle toe te gooi. Kom ons aanvaar die uitdaging. As ek en jy verbyry en ons sien iemand met sy papwiel, dan moet dit vir ons die merker wees om te sê, ek en jy word geroep om Jesus se hande en voete te wees. Ek kan nie bid, Here, help daai mense, maar ek is bereid om self my hande en my voete vuil te maak, nie.